Nasie in Gesprek, met trots aan jou gebring deur Avgri, Engen, Graan SA, Hinterland, Mweb en Senwes. Vandag gesels ons oor die konsolidasie van landboubesighede. By my in die ateljee is Frans Du Plessis, bestuurdirekteur van Hinterland, en Kobus Steenekamp, besigheidsbestuurder van Monsanto. Baie welkom. Goeiemôre vir jou. Frans, ek wil by jou begin. Landbouwers, produsente, boere het specialist besigheidsmense geword. Hulle het 'n baie hoër verwagting van die maatskappye met wie hulle besigheid doen. Aan julle kant moet julle begin kompeteer soos enige ander kommersiële besigheid. Daar is heelwat ander entiteite wat saam met julle die boer probeer bedien, en julle moet basies as 'n kommersiële besigheid hierdie mark betree. In Hinterlandse geval is dit die winkels van Senwes en die winkels van Afgri wat saamgegooi is. Wat is die voordele van hierdie konsolidasie spesifiek vir die landbouwer, vir die boer, vir die produsent? Tjoe, ek dink daar's 'n paar elemente wat baie belangrik is. Die eerste ene is, die landbouproducent het nie die tyd om rond te loop en vir beste pryse te soek en beskikbaarheid van produkte nie. So die uitdaging is om vir hom 'n een-stop diens te kan lewer teen kompeterende pryse met ware toegevoegde diens. En om dit te kan doen, moet ons mense met talent hê wat tegniese kennis en vaardigheid het, wat produkaanbevelings kan doen, en uit die af die saak ook strategiese vennootskappe saam met ons insetverskaffers wat vir ons met produkaanspreeklikheid, produkondersteuning en naverkope diens kan ondersteun. En ons probeer om daai totale pakkie bymekaar te bring om uiteindelik vir die boer dit die moeite werd te maak om na een plek toe te gaan en op 'n mededingende basis 'n een-stop oplossing te kan vind. 'n Spesialist besigheid wat vir hom die spesialist diens kan gee. Om daai spesialist diens te kan lewer, 'n besigheid vandag kan in isolasie nie meer alles vir almal wees nie. Daarom is strategiese vennootskappe so belangrik. Uiteindelik het ons nie meer 'n keuse van of konsolidasie gaan plaasvind nie. Alwaar ons 'n keuse het, is wie is my vennote. So vir ons is dit belangrik om die regte strategiese vennote te kan kies, sodat ek uiteindelik vir my produsent en my klant die beste oplossing en waarde kan gee. Kobus, julle is Monsanto is 'n multinasjonale maatskappy, is in VSA gesetel en bedien lande oor die wêreld. Wat is die voordeel vir 'n boer, vir 'n produsent om met 'n internasionale maatskappy besigheid te doen? Die grootste voordeel vir die boer is natuurlik, hy gaan toegang kry tot die nuutste moontlike tegnologie. Nou, ons het nou die konsep van konsolidasie bespreek, en konsolidasie is geen vreemde konsep vir ons landbouprodusente ook nie. Ons sien vandag dat die produsent moet al groter word om die voordele van ekonomie van skaal te bereik en dan om uiteindelik sy winsgewendheid te optimiseer. Selfde gebeur dan aan die kant van insetverskaffers en dan ook dan met ons strategiese vennote. So die grootste voordeel vir die boer gaan wees om tydig en so gou as moontlik toegang te kry tot 'n tegnologie wat dit duur is om byvoorbeeld net vir die Suid-Afrikaanse konteks te ontwikkel, maar omdat ons 'n internasionale maatskappy is, het ons toegang tot hierdie tegnologie vanweer die feit dat ons in Amerika gebaseer is. Ons kan hierdie tegnologie na Suid-Afrika toe bring, ons kan dit aanpas vir die plaaslike toestand en dan so koste-effektief vir die landbouprodusent in Suid-Afrika bied. Dit wil sê konsolidasie gebeur op plaasvlak, dit gebeur op verspreidingsvlak, dit gebeur op produkvlak, dit gebeur reg deur die waardeketting. Die konsolidasie wat ons tot nou toe gesien het, dit lyk tog of dit gaan aanhou vorentoe. Dink jy ons gaan hierdie tipe momentum sien reg deur die bedryf? Tjoe, dis 'n onomwendbare realiteit. En dis nie iets wat iemand besluit het eendag by strategiese sessie nie. Dis 'n ekonomiese realiteit. As jy nie vandag gaan inval by die realiteite van konsolidasie nie, gaan jy agterbly. Ek het vroeër gesê dat dit is nie 'n keuse nie. Al keuse wat ons het is wie ons vennote. En ek dink dit is baie belangrik om nou die keuses te maak van wie jou vennote vir die toekoms, sodat jy nie agterbly nie. Is dit makliker vir internasionale spelers om met groter gekonsolideerde vennote besigheid te doen? Ja, definitief is dit voordelig om met die groter groeperinge te werk. Uiteraard is Monsanto nie 'n kommersiële bank nie. So een van die baie belangrike bedienste wat maatskappye soos Hinterland dan gaan bied, is die finansiering van boere. En soos ons weet, is ons vandag in tyd waar boere uitbrei, brei hulle boerdery uit, en daar's 'n groter behoefte vir finansiering byvoorbeeld. En dan tweedens, daaraan gekoppel is natuurlik ook die kritiese massa wat maatskappye soos Hinterland kan bied. In Suid-Afrika is die produsent afhanklik van voorligting deur privaat maatskappye. Ons weet daar is nie baie voorligting wat van die staatsdiens afkom nie. So Monsanto moet saam met vennote werk wat dan ook die volgende stap kan neem om ons produsente dan ook in te lig oor die korrekte aanwending van sekere produkte. Vir ons, as 'n mens kyk na die kompeterende omgewing waarin julle staan, spesifiek Hinterland, uiteraard is enige internasionale winkelgroep of wat distribusie netwerk gaan met julle kompeteer.
Watse voordele is daar bijvoorbeeld in jullie geval waar jullie kan beginnen consolideren, waar jullie verspreiding kan krijgen? Watse voordele hoor daar te wees vir die producent? Ik denk die belangrijkste voordeel, die enkele belangrijkste voordeel is kundigheid in die betrokken markt waar die producent opereert. Dit gaan oor een passie voor landbouw. Als een mens van buiten af naar landbouw kijkt, dit lijkt me net soos koop en verkoop bezigheid. Dit lijkt een beetje anders dan die binnenkant in die eenkamer is. Jy moet een liefde voor landbouw hê. Dit gaan oor specifieke kundigheid en technische vaardigheid en ondersteuning wat nodig is om uiteindelijk een verhouding met die boer te kan opbouw, om vertrouwen te kan bouwen en om regtig die langtermijn waarde te kan brengen. En dis waar die essentie van ons bezigheidsmodel lê. Dis in almal se voordeel. Baie dankie. Sluit elke dinsdag en donderdagochtend bij mij aan een nasie in gesprek, so net na 5:30 op Dagbreek. Van mij, Theo Foster, tot ziens en mooi loop. Nasie in gesprek, met trots aan jou gebring, deur Avgri, Engen, Graan SA, Hinterland, Mweb en Senwes.